Goeiedag. Dankie dat jy weer ingeskakel het. Ons wil graag hoor hoe hierdie bediening jou lewe aangeraak het. Stuur vir ons jou storie na info@als.org.za. En indien jy ons finansiëel wil ondersteun om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuiste gaan of jy kan vir ons 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydra maak om hierdie bediening aan die gang te hou. Dankie dat jy ingeskakel het en geniet vandag se boodskap. Goeiedag, baie welkom by ons oordenkings die week. Dankie dat jy ingeskakel het. Dis regtig my voorreg om hierdie week saam met jou te kuier. Nou ons praat hierdie week oor hoe om die stem van die Here te herken en God se stem te hoor, want hy het 'n begeerte om met ons te gesels. En ons gaan hierdie week kyk na 'n gedeelte in Matteus 5 en ek lees vir jou Matteus 5 vers 3. Hy sê die volgende: Salig is die wat arm van gees is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemele. In hierdie bergpredikasie van Jesus sien ons dat Jesus vir ons sê om nederig van hart te wees is die eerste en die belangrikste vereiste om die stem van die Here te hoor, die stem van die Here te herken in jou lewe. En ek dink is so belangrik, as jy dink in jou eie lewe, mense om jou, mense in jou wêreld, as jy met mense te doen kry wat hoogmoedig is, ek dink nie ons geniet dit om tyd saam met daardie mense te spandeer nie, is dit nie so nie. Ons hou nie van hoogmoedige mense nie. Ons hou nie van mense wat voorop die wa is en wat altyd meer van hulle self dink nie. Ons hou van nederige mense. Ons hou van mense wat nederig is en wat altyd die belange van ander eerste stel. En dis presies wat Jesus hier sê. Hy sê ons moet nederig wees. En mag jy meer nederig wees. Mag jy 'n nederige, kinderlike hart ontwikkel en sodoende die stem van die Here meer hoor. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie dat ons meer nederig kan wees. Dankie vir 'n nederige hart. Dankie vir 'n gesindheid van ek plaas ander mense eerste. En as ek dit reg kry, Here, dan sê U, ek sal U stem meer hoor. Ek sal U stem meer kan herken in my lewe. En help my om 'n hart te ontwikkel, 'n nederige hart te ontwikkel wat U stem meer duidelik en meer gereeld kan hoor in Jesus naam. Amen. Baie dankie. Geniet die res van jou dag. Ons sien mekaar weer môre. Totsiens.